pasta. Moet net nie my hout wegplaas nie. Wat kan jy ons hout wegwassen? Hallo Tom. Wat sê jy my boet? Nou kom. Is baie veel hier. Ja, die vlees is nogal wild hier vandag, né? Ons moet hulle baai. Ons moet hulle van die kos weg, né? Is dit 'n petrol? Nee, proe. Proe. Dis seldery. En proe dit. Lekker. Lekker, né? Hij is lekker warm. So generous los. 'n proehappie. Ja.
baie nie by my. Kyk hoe geel is sy spinnerakke. Sien jy? Lyk so goue drade. Jy kan voel, hulle is ook baie taaier as ander spinnekoppe. Hulle is baie hard. Baie sterk. Papa het een keer met 'n motorfiets gery, toe is daai ding in sy helmet in. Het jy papa se toepie by? Nee, hy het ingekom toe gooi papa die motorfiets die kant toe en pa spring daai kant toe. Die helmet is die af en ek hardloop daai kant toe. Ja, die groot een is die dogtertjie, die kleintjie is die seentjie. Maar dan is dit dan nie die seentjie wees en die kleine Dis hoe dit met spinnekoppe werk, weet jy. daai is so. You. Hoor. 1, 2, 3. Proei zo. Zo. Amper daar. Oh my goodness. Wat is hierdie? Wat lewertjie? Nee, dis nie lewertjie nie. Hierdie is niere, weet jy? Nee. Skaapnier of lamnier. Kyk hierso. As jy eet al daai, dan sny net daai wit sny ons uit. Nee, daai nie. As jy eet net hierdie. Ek hoef nie daai ander oot eet nie. Jy kan, maar hy is nie lekker nie. Hierdie, haal ons uit. Ek gaan daai oot eet. Ja, hierdie gaan ons alles eet. Dit gaan in die pastei in. Hy is in my pastei aan. Ja. Oeh, hy is perfek. Een bietjie proef. Hoe proef hy? Hy kort nou net die neertjies. Hy kort net die neus. Ja, meisie. Oh, hierdie is mooi vars neer, hoor. Ja, hierdie is mooi vars neer. Sien moet jy ons sit die niere rou in.
dat wanneer hy dan gaar gebak word in die oond, dan word die niertjies nie oorgaar nie. Dan is hy lekker sag nog. Ja. Dan is hy nie taai soos 'n dobbertjie nie. Mama, Ja. as ek dit smells goed. Dit is goed, maar dit is nie stout nie. Dit is goed, dit is nie stout nie. Sien julle 'n bietjie later. Wauw, dit is lekker. Hulle lyk lekker. Nou moet hulle afkoel. Hy het daarom genoeg botter gekry vir dit. Ja, ek het hom ordentlik botter gesmeer. Lyk los. Ek doen nee. As hy mooi man. Ek kom eet. As ek dit kom eet. Ons gaan nou eet my jom. Wow. Hy is perfek. Sjoe, maar hy ruik ongelooflik lekker. Cheers. Cheers, kom happie seun. Kom ek sny vir jou 'n stuk af. Is Pas op, hy's baie warm. Cheers. Sjoe. Sjoe, hy is ongelooflik lekker. Dis so taam. Niertjies is lekker duidelik. Ja. Daar's mooi klompie niertjies, hè.
Die steak is lekker. Happy? Dis 'n behoorlike garage pie Ja, hoor. maar Hy ek hou dink nou nie sy- jy kan dit 'n garage pie noem nie. Hy hou sy vorm mooi. Hy's lekker gravy. En die ding is, jy kry vleis en niertjies. Daai sampioene en daai eie is weg. Hy's deel van die sous. Nee, dit is deel daarvan. Jy weet nie eers Jy dis weet nie daar eers daarvan nie. Die vleis is daar, die niertjies is daar. Dis hoekom ek die niertjies Ja. rou by die mengsel insit, want dan kry jy hom dat hy net lekker mooi gaar is. Ja. En hy's lekker sag nog. Hy proe nie soos 'n dobbertjie nie. Regtig so lekker en daai broskos onder hou sy vorm lekker en is lekker vlokkerig bo. So kyk net daar. Hierdie is baie lekker. Lekker laaste hapie. Dan gaan ons in. En hy's heelwat groter as 'n garage pie hoor. Net 'n bietjie. Ooh. Laaste hapie vir die pad. Tien uit 10. Mooi is hy blaartjie. Ja, dis mooi en is lekker. Hierso. Hapie. Hoe proe dit? Lekker. Hoe proe die niertjies? Lekker. Sjoe, Wat is hy? baie lekker. Kom ons gaan. Kom ons gaan.